Goeiedag, baie welkom bij Stellenbosch Gemeente se online dienst, waar jij gekies het om samen met ons te wees. Vandaag is het rechtig lekker om te weet, jy sien ons, al sien ons jou nie. En ek hoop vandag is vir jou betekenisvolle ervaring. Ek hoop jy kry het reg om die draai van die seisoene te omhels. Ek kom achter in myself en rondom my nieuwe ritmes, nieuwe gewoontes, nieuwe spyskaarte, kachelvieren, ons betree hierdie seisoen waar ons uitgedaag word om so bietjie anders te leef. En ek hoop jy kry ook hierdie oorgang sinvol gedoen. Net 'n herinnering aan een van die waardes binne Stellenbosch gemeente, dat ons carry resepte met mekaar deel. So enige resept wat jou laat huil van lekkerte, moet jy vir ons laat kry asseblief. Jy kan dit sommer net stuur na info@sg.org.za. Sommige net so'n paar geleenthede van deelname en betrokkenheid waartoe ons jou wil nooi. Die eerste is deelname aan klein groepe. Ons begin een nieuwe groep vir gesinne. Die profiel op die oomblik is dat hulle soort van tiener kinders het. Daar is reeds twee gesinne wat kan deel wees van hierdie groep en ons sal graag hierdie groep wil groei. Dan is daar ook een behoefte aan een groep vir jong werkendes. Daar is een paarkie wat soek na een groep en ons bestaande groepe is vol. So ek wil baie graag een nieuwe groep afskop met jong werkendes, laat 20s, vroeg 30s profiel, kontak asseblief vir Liesel vir beide daai gevalle as jy wil deel wees daarvan. Dan is daar een verswinkel volgende sondag, die 15de mei, wat Jaco Jooste vir ons aanbied. En hierdie verswinkel draai rondom openbaring. Nou, Jaco is een passievolle bybelstudent. Hy sy hele leven al is hy bezig om die Bijbel te bestudeer en hy het een geweldige vaardigheid ontwikkel daarin. En Jaco het een degelijke studie gaan doen van openbaring en is verskillik opgewonde oor die potentiaal wat openbaring het om vir ons insig te gee in wat op die oomblik in die wereld aan die gang is. En dit voel so bietjie soos die eindtye waarin ons leef, sommer net op die oppervlak, en daar is natuurlijk een sterk connectie tussen hierdie gevoel en openbaring. So kom luister gerus na Jaco's deel oor die insig uit openbaring en hoe hierdie complexe boek ons toch bemoedig. Dis die 15e om 6:00 die aand daar by die laerskool Stellenbosch en dis van 6:00 tot 7:30. Sal baie lekker wees om jou daar te sien. Dan het ons 'n stapgeleentheid volgende sondag, die 15e ook, die oggend 9:00 in die Bannoekvallei by die Bethlehem Plaza in Kylemore. Dit is sommer 'n alternatiewe geleentheid van saamkom en saamwees vir die van julle wat 'n behoefte daarin. Kom stap saam op hierdie ongelooflike mooi plek. Hier is ook nou 'n geleentheid om 'n bydra te maak tot Stellenbosch gemeente se begroting en finansies en ons bediening. En ons het geweldig baie waardering vir dit wat julle gee. Hier is kans om dit te doen. Die nuwe reeks waarmee ons besig is op die oomblik fokus op hierdie uitnodiging van Jesus se opstanding om die nuwe lewe in Christus te omhels. En die uitnodiging van hierdie lewe is eenvoudig dit. Leef. Leef dit. Omhels die lewe wat Jesus gekom het om te gee. Johannes 10 se message vertaling sê dit so mooi. I came so they can have real and eternal life, more and better life than they ever dreamed of. Ons gaan hierdie lied saam sing of luister as jy my ken nie. So'n mooi lied uit die hart van SG's musikante, wat ons nooi om ook ons levens in ritme te leef met Jesus, om in pas te kom met Godse bedoeling vir ons leven. Kom ons luister na hierdie lied en laat die woorde van hierdie lied toe om jou
gedagtes in jou hart aan te raak en maak dit jou gebed vandag om hierdie ritme te kan vind. Kom ons luister daarna. Wereld en alles gemaakt het, Skepper van hemel, land en see. U het nie nodig, mens u verzorg nie, het lewe en asem aan alles gegee. Op grond van die liefde wat ons beleef, word ek gedring om my alles te gee. Saam deur die leef ons, beweeg en bestaan ons, word ons genooi om die droom uit te leef. Maak my vry van die magte, in my hart misvorm, my lewe op nood met die toonaar. My asem, my denke, beweging en drome, pas met die ritme en pols van die hart. Skipper van hemel, land en see. U het nie nodig, mens u verzorg nie, het lewe en asem aan alles gegee. Op grond van die liefde wat ons beleef, word ek gedring om my alles te gee. Saam deur die leef ons, beweeg en bestaan ons, word ons genooi om die droom uit te leef. Maak my vry van die magte, my hart misvorm, my lewe op nood met die toonaar. My asem, my denke, beweging en drome, pas met die ritme en pols van die hand. Maak my vry van die magte, my hart misvorm, my lewe op nood met die toonaar. My asem, my denke, beweging en drome, pas met die ritme en pols van die hand. Vader, dankie dat ons hele lewe maar net respons kan wees op wie u is en wat u reeds doen. Een reaksie op die geskenk van lewensasem. Een respons op die lewe wat u gee en die uitnodiging wat u rig om u te volg. Mag ons in hierdie navolging in ritme bly, in ritme kom en die uitnodiging aanvaar om die liefde te beliggaam, mekaar lief te hê, hierdie wêreld om ons lief te hê. Ons vertrou u daarvoor, in Jesus se naam. Amen. Ons het sover in hierdie reeks van mekaar gesê dat ons omhels hierdie nuwe lewe wanneer ons dit leef met 'n uitsig op God se toekomsperspektief, op God se toekomsdroom en ideaal. Was die eerste van hierdie temas van hierdie reeks. Die tweede was 'n uitnodiging om te leef met wonde. Herinnering dat Jesus na sy opstanding sy wonde kon wys, dat sy wonde sigbaar was. En dat hierdie wonde juist vir Thomas die tekens was van geloofwaardigheid. Dit het gelei tot geloof by hom.
En die uitdaging en die uitnodiging is om in voeling te komen met ons eigen verwondheid. Want wanneer ons het doen, dan betree ons die landschap van opstanding. Dit is die context waarbinnen opstanding telkens gebeur, is hier die realiteit van verwondheid. Ons wil jou nooi om jou ervaring van hierdie verwondheid en gebrokenheid met ons te deel, maar ook jou ervaring van die hoop wat jy dalk vind binnen jou eie verwondheid. Ons wil aan die hand van jou bijdrage wil ons, het ons kunstenaars in die gemeente wat vir ons een kunstwerk gaan maak met die gedagtes en beelde en metafore wat jylle vir ons stuur. So die uitnodiging is, stuur vir ons een foto, een print, een woord, een uitknipsel, een beeld, een metafoor, enige iets wat jou help om jou ervaring van ons gebrokenheid en verwondheid in jou eie te communiceren. En ook iets wat jou help om hoop te vind binnen dit. En wanneer jy het vir ons stuur, gaan ons dit dan aangeef vir die kunstenaars, wat dan vir ons gaan help om een nieuwe uitdrukking te gee aan hierdie ervaring. So ons sal het baie waardeer as jy daaraan deelneem. Vandaagse thema is besonder elementair, maar toch so complex. En die thema noem ons leef lyflik. En die wese daarvan is baie eenvoudig. Twee dinge, jou lichaam is die medium waardeur jy die lewe ervaar. En die tweede gedagte is, jou lichaam is ook die medium waarbinnen enige nieuwe lewe, groei, verandering, transformatie gebeur. Gebeur dier jou lyf, dier wat jy sê, of nie sê nie, of doen, of nie doen nie. Maar baie van ons leef vir baie redes met een disconnectie tussen met ons lichame. Ek wil hierdie disconnectie wat ons met ons eie lyf ervaar soms, wil ek vandag een woord gee, ek wil het noem lyfloosheid. As lyflikheid die vermoë is om in voeling met ons lichaam te leef, gaan ek sommer vandag een nieuwe woord skep, dalk is het al een woord, en ek wil het noem, ons is lyfloos wanneer ons hierdie connectie met ons lichaam verloor. En wanneer ons hierdie connectie verloor, het ons eerstens nie een volledige ervaring van die wereld nie. Denk maar net hoe gereeld het gebeur dat jy jouself betrap, dat jy nie in voeling is met die oomblikke van jou lewe nie. Dat tyd verby gegaan het of ervarings verby gegaan het en jy agtergekom het, ek was nie heeltemal bewus hiervan nie, ek was nie heeltemal present nie. So ons lyfloosheid maak baie keer dat ons nie 'n volledige ervaring van die wêreld het nie. En die tweede gevolg van lyfloosheid is dat ons dit ook nie reg kry om op 'n gepaste manier te reageer op die lewe nie. Dink maar net hoe gereeld jy sukkel om die intensie van jou oortuigings of jou hart om te sit in gepaste gedrag of 'n respons. Ons sê so dikwels iets wat ons nie bedoel het om te sê, ons doen so dikwels iets wat nie deel was van ons intensie nie. So ons lyfloosheid is om hierdie congruensie te verloor tussen ons diep oortuigings en ons waardes en ons gedrag. En wanneer ons lyfloos leef, dan verloor ons 'n wesentlike kapasiteit vir geloofsvorming. Want ons lyf is deel van ons groei. Die uitdaging is, ons is eintlik al redelik goed daarmee om saam te leef met hierdie disconnectie. Want ons word gekonditioneer van kleins af baie keer in baie van ons geloofstradities waar ons groot geword het, of eintlik moet ek sê, selfs binne ons Christen traditie, baie van die strome daarvan word ons gekonditioneer om nie 'n gewellige groot klem te sit op ons lichaam nie. Ons is nie van kleins af geleer om dat hierdie gesprek oor die fisiese en die fisiologiese en die lyflike hoort op die speelveld van spiritualiteit nie.
skuif het makkelijk weg en ons gaan boks dit in een van de andere discipline in. En daarmee verloor ons die connectie tussen ons lywe en spiritualiteit. En ek hoop ons kan vandaag weer bewust raak van die connectie. Dit is so elementaire connectie, maar toch, soos ek gesê het, so complexe een. Lees saam met my een tekst wat impliciet die connectie maak en eindelijk baie ooglopende doen. En dit is uit Kolossense 3, waar Paulus die oude en die nieuwe lewe teen in mekaar afspeel. Hy sê, daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Onsedelikheid, onreinheid, welis, slechte begeertes en gierigheid wat afgoderij is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mens wat aan hom ongehoorsam is. Vroeger het julle ook aan die dinge meegedoen toe julle nog daarin gelewe het. Maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, nait en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie. En moet nie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. Hy is so waardevolle sin. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. En leef nou die lewe van die nieuwe mens, wat al hoe meer vernieuwe word na die beeld van sy skepper en tot die volle kennis van God. Hier is het nie van belang of iemand Griek of Jood is, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in allemaal. Net voor ons verder lees, kan jy sien hoe daar in hierdie tekst die veronderstelling is dat ons identiteit as die ou mens gekoppel word aan ons lichaam, aan wat ons doen, aan gewoontes van gedrag. En net so is daar een stel gedragsgewoontes wat die nieuwe mens kenmerk. En Paulus skryf nou verder daaroor. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle meer levend, goedgesind en nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een lichaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus. En dank God die Vader deur hom. Ek wonder hoe werk die proses van verandering of groei in jou lewe. Wat is dit wat jou in staat stel om nie te word? As jy die intentie het om te verander of te groei, of 'n deel van jou lewe te transformeer, wat stel jy op jou eind in staat om dit te doen? Hierdie proses van verandering kan baie kompleks raak, maar ek dink dit het twee bestanddele. Die eerste is teoreties, is 'n verandering in perspektief of denke of die raamwerk waarmee ons die lewe benader, die beginpunt. Dis wat vir baie van ons die proses aan die gang sit van nie doen, is dat ons nie dink. Dis ook hierdie uitnodiging van Paulus in Romeine 12, wanneer hy sê, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Mens kan nie help om af te lei dat Paulus veronderstel dat iemand wat verander word deur die vernuwing van hulle denke,
leef met de congruentie tussen hulle denken en hulle lichaam nie. Het is amper asof Paulus gerus is en aanneem dat iemand wat niet denkt, dit gaan recht kry om ook niet te doen. Wat niet doen is natuurlijk die volgende capaciteit bij verandering. Ons verander dier niet te doen. Dit klink voor je aan het liggend. Maar daar is sekere gewoontes wat mij en jou kan in staat stel om verandering in onze identiteit te sustain, is die mooie Engelse woord, te onderhou. Met andere woorden, ons kan of onszelf die een nieuwe denken, leef ons onszelf in een nieuwe gewoontes, of ons kan nieuwe gewoontes omhels en onszelf amper conditioneren om niet te denken. Die verschil zal wees, think yourself into new ways of doing, en die alternatief is act yourself into new ways of thinking. En hierdie congruentie was voor Paulus verschrikkelijk belangrijk. Paulus het niet een PowerPoint presentation gehad om sy lering oor die nieuwe menswees mee voor te leen. Paulus het teruggeval op die geloofsgemeenskappe, die communities van gelowiges, as 'n bevestiging daarvan dat die nieuwe leven in Christus moontlik is. Want Paulus kan terugstaan en vir mense sê, kyk na hierdie mense. Hulle het verander. Hulle leef met nieuwe waardes. Hulle leef anders as die kultuur rondom hulle. Hulle het 'n nieuwe gewoontes aangeleer van omgee vir mekaar, liefde vir mekaar. Jesus het dit gesê in Johannes 13, as julle mekaar lief het, sal allemaal weet dat julle disippels van my is. So elementair dat ons dit partykeer vergeet, ons gedrag vorm ons identiteit. Ons dink baie keer is andersom, en dit is, maar om diezelfde actie oor en oor te herhaal, een nieuwe gewoonte aan te leer, vorm oor 'n lang tyd ons identiteit. Wat mij brengt bij die vraag, waartoe word jy tans gevorm? Wanneer ons onszelf met die vraag confronteer, ontstaan een gewoonlijke conflict tussen wie ons bezig is om te word, en wie ons bedoel is om te word in Christus, en hopelijk wil word. Ons krijgt niet altijd recht om ons diep oortuigings oor wie God is en wie ons in sy naam is te belichaam nie. En ons het vooral, as ons terugkyk en ons sien dat ons die laatste 400 jaar vooral die uitdaging beleef van een fragmentatie tussen ons denkende self en ons lyflike self. Ons het hierdie voorkeer begin ontwikkel vir denken as die voorkeer medium waar binnen verandering gebeur. Maar die lichamelike, die lyflike, die dimensie waarmee ons die lewe ervaar en beleef en voel, gaan verlore. Met die gevolg dat ons verandering baie keer verskraal tot die kapasiteit van nieuwe denken, nieuwe raamwerke, nieuwe oortuigings. En omdat ons dan saamleef met groot mate van lyfloosheid, leid het nie altyd tot die verandering wat ons begeer nie. En sit ons met die tendens dat ons 'n klomp goed glo en belei, wat ons nie belichaam nie. Die ontploffing van tegnologie die laatste 60 jaar het ons eindelijk ook nie gehelp om meer geïntegreerd te leef nie. Ons spandeer geweldig baie tyd voor rekenaars en voor machine, en ons probeer 'n groot deel van die uitdagings in ons wêreld en ons probleme in die lewe en in verhoudings probeer ons oplos met redenasies en met denke alleen.
En ons het nodig om herinnerd te worden dat die opstandingslewe nie 'n virtuele lewe is nie. Dis 'n lyflike een. Wat gaan verlore as ons hierdie lyflikheid verloor? As ons hierdie koneksie verloor? Eerstens verloor ons die raakpunt met die lewe, want alles wat jy van die lewe ervaar, gebeur deur jou liggaam. Deur wat jy sien, wat jy voel, wat waarin jy raak, wat jy ruik, wat jy proe. Ons liggaam is die sensoriese ontmoeting met die lewe. En selfs as ons die dualisme skep tussen lewe en ons geestelike lewe, selfs ons ervaring van God gebeur deur ons liggaam. Ons sê, ek het God beleef, of ek het God gehoor, of ek het God gesien, of dit is alles sensoriese kapasiteite. So wanneer ons voeling met ons liggaam verloor, verloor ons voeling met ervarings, met data, met inligting. En raak ons uit voeling met die wysheid wat ingebou is in die lyflike fisiologiese ervaring van die lewe. As 'n stuk intelligensie, so 'n stuk intuïtiewe wysheid wat ons verkry omdat ons in voeling is met die lewe, en wanneer ons dit verloor, dan verloor ons die kapasiteit om met wysheid te leef. Die tweede ding wat verlore gaan is dat ons het ook nie reg kry om op 'n gepaste manier te reageer nie, want ons liggaam is ook die medium waardeur ons respond op die lewe. En wanneer ons voeling met ons liggaam verloor, dan kan ons nie die intensie en die bedoeling van nuwe oortuigings en nuwe ervarings en nuwe bewustheid van God beliggaam nie. So lyfloosheid beperk ons kapasiteit om te reageer op 'n gepaste manier. Baie prakties kom dit daarop neer dat ons dit nie reg kry om te sê wat ons wil sê nie. En ons sê dikwels wat ons nie moet sê nie. Ons kry dit nie reg om eerlike woorde van liefde en eerlikheid met mekaar te deel nie. Ons kry dit nie reg om die gepaste emosies te wys nie. En ons wys dikwels emosies wat ons nie wil wys of nie behoort te wys nie. Ons kry dit nie reg om te reageer soos ons behoort te reageer nie. En ons reageer dikwels op maniere wat nie gepas is nie. Ons kry dit nie reg om te gaan waar ons weet ons moet gaan nie. En ons gaan partykeer na plekke waar ons weet ons nie behoort te wees nie. So as ons nie in voeling kan wees met ons liggaam, kan ons nie in voeling wees met die oomblikke van ons lewe nie. En kan ons nie die kapasiteit vir verandering vashou nie. En dan verloor ons nie net voeling met onsself nie, ons verloor voeling met mekaar, ons verloor voeling met die skepping rondom ons. Ons verloor voeling met die lewe. Dit is baie insiggewend dat Paulus juis ons identiteit as volgelinge van Jesus kom omskryf met die metafoor van die liggaam. Die liggaam wat hierdie wesentlike medium is van ervaring van die wêreld en van geloof, is ook vir Paulus die metafoor wat ons koneksie met Christus beskryf. Paulus sê, ons identiteit lê daarin dat ons gekoppel is, dat ons deel is van die liggaam van Christus. Dit is Paulus se metafoor vir ons lyflike deelname aan die nuwe lewe in Christus. Romeine 12 tot 14 omskryf dit breedvoerig, maar in Romeine 12 lees ons het baie lede en in een liggaam. En die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, alles ons baie, in Christus een liggaam.
en afzonderlijk lede van mekaar. Het is een merkwaardige speel met woorden en is een merkwaardige metafoor om onszelf in te leef. My deelname aan Christus se lichaam is een teken van my verbondenheid aan hom. En net so is my vermoë om in voeling te leef met my eie lichaam een vereiste vir my verbondenheid aan hom. Hierdie idee van Paulus is natuurlijk gebouw op Jesus se eie oortuiging dat die kerk gebaseerd wordt op incarnatie, op ons vermoë om lichamelijk, om dit te belichaam. Ons lees in Matteus 18 dat hy sê, want waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by hulle. Jesus sien hierdie connectie tussen ons fysiologische teenwoordigheid en syne. Ons lees in 1 Johannes 4, niemand het God nog ooit gesien nie. Maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Het is eigenlijk so voor die hand liggend dat ons dit soms mis. God het mens geword. Hy het homself kom wys, kom demonstreer, kom sigbaar en hoorbaar en tastbaar maak in Jesus. En hy kom verwag, kom vra van my en jou om het weer te doen. Om weer die medium te word waar binnen sy liefde lyf kry en sigbaar en tastbaar en hoorbaar word. En wanneer ons nie in voeling met ons eie liggame leef nie, sukkel ons so om hierdie uitnodiging te omhels. Vir baie van ons is die struikelblok vir ons groei, dis juist hierdie lyfloosheid waarmee ons leer saamleef het. En vir baie van ons sal die keerpunt wees terug na groei, een terugkeer wees na ons lichaam, na die levenskrachtigheid wat verskuil is in ons lyflikheid. Skrywer met die naam Robert Augustus Master sê het mooi, hy sê, getting back to the body means doing whatever is needed to cut through our disembodied experience, which in part means a journey into and through the very pain that first drove us to dissociate from our body. In permitting a fuller, saner embodiment of our essential nature, we make possible a deeper life for ourselves, a life in which we cannot help but breathe integrity into our stride and develop a deep intimacy with all that we are. Daar's 'n belangrike, soos ons sê in Engels, disclaimer aan hierdie aanhaling van Masters. En dit het te doen met hierdie omhelsing van ons gebrokenheid waar Pieter laasweek gepraat het. En ek wil jy regtig nooi om te gaan luister dat hy boodskap as jy nie het nie. Want dis hierdie uitnodiging om met integriteit te leef deur ons verwondheid ook te omhels. Dis hierdie sleutel, dis hierdie poort tot die vermoë om lyflik te leef, is die vermoë om hierdie gebrokenheid te kan vashou. Maar as meer, daar is 'n integriteit en lyflikheid waarna Masters verwys. Amper 'n bedoeling, amper 'n geskape kapasiteit wat ons het. En dit kon nie anders as my te laat dink aan 'n ervaring wat ek vroeër jaar gehad het, toe ek so bevoorreg was om Botswana toe te gaan vir 'n week in Februarie. En in 'n reservaat in Botswana waar ons baie, baie naby kontak kon hê met leeu's en cheetahs en luiperds en olifante in besonder. En wat my van hierdie ervaring net weer getref het en bygebly het, is die amper instinktiewe kapasiteit wat hierdie diere het, om net te doen wat hulle bedoel is om te doen. Hulle word wakker in die oggend of in die middag, en
instinctief weet net wat hulle roeping is, wat hulle bedoeling is. Het is nie een konflik of een spanning wat ek beleef in hulle nie. Hulle volg net die lewe wat in hulle is. En ek het gewonder na die ervaring, wat is die equivalent vir ons as mense? Wat is dit wat ons geprogrammeer is amper, op een mooie manier nou? Wat is dit wat in ons DNS ingebouw is, in ons lyflikheid ingebouw is? Wat is dit wat ek en jy behoort te belichaam? Wat ook al die antwoord daarop is, ek het een vermoede ons gaan sukkel om 'n antwoord te kry wanneer ons nie in voeling is met ons lichaam nie. Die vraag is, hoe keer ons terug? Terugkeer na ons lichamelijkheid, ons lyflikheid, vir baie van ons behels, terugkeer na die skepping. Daarom weer die uitnodiging om saam te kom stap, volgende Sondag, die 15e, by Bannhoek. Ook die 29e Mei gaan ons Botmaskop uitklim. Hou die inligting dop vir meer daaroor. Dit is een lekker hoë berg, maar jy gaan een geleentheid wees om nader te ry aan die piek en vir allemaal een geleentheid te gee om dit te probeer ervaar. Maar een terugkeer na die skepping en die blootstelling in die skepping en tyd in die skepping is een belangrike sleutel tot die herontdekking van ons eie lyflikheid. En dan wil ek sê, een terugkeer na ons lyflikheid behels dan ook dat ons die versorging van ons lichaam inbring onder hierdie sambreel van geloofsgewoontes. En jy wonder dalk nou, wat sê ek hiermee? Wat ek hiermee sê is dat ek groot geword het sonder dat ek geleer is dat die versorging van my lichaam iets te doen het met geloof en met spiritualiteit. Hoe het ons dit gemis? Hopelik het jy met 'n ander raamwerk groot geword as ek. Ons fisiologiese versorging is nie 'n gewoontes wat lê op die veld van wat ook al nie. Dit is gewoontes wat hoort op die veld van spiritualiteit. Want wanneer ons lichaam die medium is van ons ervaring van God en ons lichaam is die medium waarmee ons 'n nuwe lewe belichaam, dan is dit 'n wesentlike kapasiteit vir spiritualiteit dat ons leer hoe om fisiologies te leef met groter bewustheid en met die kapasiteit vir meer gevoel en met die vermoë om 'n openheid fisiologies te kan belichaam en 'n buigsaamheid in ons lichaam wat oorspoel in ons lewe en 'n weerstandigheid, resilience wat ons nodig het om die uitdagings van hierdie lewe vas te hou en uithou vermoë en krag, fisiese krag is deel van die uitnodiging om die nuwe lewe in Christus te omhels. Want soms het ons krag nodig. Ek weet nie wat dit vir jou impliseer nie, maar mag jy regtig dit reg kry om die speelveld van jou eie lyflikheid te verbreed en te ervaar hoe God se liefde in jou lichaam weer mens word. En hoe God se teenwoordigheid deur jou vir ander mense 'n realiteit word. Daar's 'n baie besondere lyf wat vir baie van ons hopelik 'n herinnering was van God se teenwoordigheid in ons lewens. En dis die liggaam van ons ma's, van ons moeders. Ma's is 'n besondere verpakking van God se teenwoordigheid en liefde in ons lewe. Baie unieke lyflikheid en menswees wat ons in die vroeë jare van ons lewe en later help om God te leer ken en God te verstaan.
Ek wil jy nooi vir oggend om erkenning te gee aan die lyflikheid van jou ma. Die Here kan refleksie saam met ons te doen. En as jy nie vir oggend in staat is om hierdie refleksie toe te pas op jou ma nie, wil ek jou nooi om dit met enige iemand te doen wat het wel in jou lewe kon beliggaam. En die uitnodiging in 'n paar minute van stilte gaan eenvoudig wees om jou hand op jou hart te sit, om sag, maar innig, maar diep asem te haal en die energie van die asem te kanaliseer in die rigting van jou hart. Ek wil jou nooi om te onthou hoe dit gevoel het as jy terugdink aan 'n oomblik van koneksie, 'n oomblik van deernis, 'n oomblik van aanraking, 'n oomblik van liefde wat jy ervaar het by jou ma. En ek wil nou om te vertoef daar, sit net so oomblik met daai gevoel en daai emosie en daai ervaring in jou lyf. En wees dankbaar vir die lyflikheid wat God se liefde vir jou tasbaar en herkenbaar gemaak het. Kom ons vat hierdie oomblik en ons gee erkenning aan die maas in ons lewe. Terwyl jy in hierdie oomblik van verwondering dalk oor die liefde van 'n ma bly, wil ek jou nooi om verwonder te raak oor hoe God se liefde mens geword het. En ons geluister na hierdie lied wat ons dikwels rondom Kersfees sing, maar wat so gepas is vir nou, wanneer ons onsself herinner aan hoe betekenisvol dit is, hoe significant dit is en hoe absoluut mysterieus en bewonderingswaardig het is dat God het kon regkry om mens te word. Hierdie lied het soveel metafore en soveel beelde wat God se menswording vir ons duidelik en sigbaar en tastbaar maak. En my en jou dan nooi om dieselfde te doen. Kom ons luister na Arrival. Inside the pain, or breathe the very air His breath sustains, the architect inside the plan. Oh, come now, hail His arrival, the God of creation. Royalty robed in the flesh He created. Jesus the Maker has made Himself known. All hail the infinite, infant God.
Mag God se liefde, mag God se teenwoordigheid, mag sy genade weer mens word, weer lyf word in en deur jou.
En mag dit vir jou die poort wees na die nieuwe lewe in Christus. Amen. Ek hoop dat jy 'n wonderlike dag verder gaan hê. Ons wil jou nooi die volgende 2 weke om steeds by ons aan te sluit as jy kan op hierdie platform. Net 'n kort verduideliking dat ek en Pieter vir 2 Sondae hier gaan wees nie. Ons is so gelukkig om die UK, die Verenigde Koninkryke te besoek, saam met ons collega Dion ook. Ons is so 2 jaar terug geborg vir 'n konferensie daar en hierdie konferensie is uitgestel as gevolg van COVID en ons het nou die geleentheid om te gaan. So ons is vir 2 Sondae nie hier nie. Daar is hierdie 2 Sondae wat voorlê, 2 predikers wat ons skoene gaan volstaan met groot waardigheid, glo ek. Volgende Sondag Pierre Duplessis en die Sondag aan Jurgens Hendricks. Hierdie dienste gaan echter op die Sondag self eers opgeneem word en dan die volgende oggend eers gelaai wees. So jy gaan so dag moet vastbyt vir die ervaring. Maar het sal nie te min daar wees. En dan oor 3 weke is ons dan weer terug aan diens. Hoop jy het 'n baie goeie week en ons sien gou weer. Alles gemaak het, skepper van hemel, land en see. U het nie nodig, mens u versorg nie, het lewe en asem aan alles gegee. Op grond van die liefde wat ons beleef, word ek gedring om my alles te gee. Saam deur die leef ons, beweeg en bestaan ons, word ons genooi om die droom uit te leef.